Pretoria Technikon inloer omdat hulle sterk gefokus is op televisiejoernalistiek. Ons skop af met Potch waar Duncan 'n draai gaan maak het. Die Kwela Televisie-joernalistiekkompetisie is vanjaar van stapel gestuur om die televisie-joernalistiekstudente so 'n voorsmaakie van die praktyk te gee. Enige joernalistiek of kommunikasiestudent aan 'n tersiêre inrigting in Suid-Afrika wat nie as professionele regisseur werk nie, kan deelneem. En om die kompetisie af te skop, lê ons besoek af by die Potchefstroomse Universiteit. Televisie as spesialis studierigting word reeds vir die afgelope 15 jaar op die PUK aangebied as deel van 'n kommunikasiestudiesgraad. Reg oor ons land is daar by verskeie tersiêre inrigtings joernalistiekskole, maar wat televisiejoernalistiek betref, is Potchefstroom slegs een van 'n handjievol wat sterk praktiese klem op die medium plaas. Professor Attie Gerber glo daar is goeie rede daarvoor. Ek dink dit is 'n geval van die infrastruktuur om dit aan te bied is baie duur. Die arbeidsmark is geweldig klein en ek dink die kundigheid om dit aan te bied, ek dink is dalk 'n probleem. Wat is die verskil tussen gewone joernalistiek en televisiejoernalistiek? Die verskil is dat ons sien onsself basies as joernaliste. Of dit nou bedryfsjoernaliste is wat korporatiewe video's maak, of dit nou gewone joernaliste is wat televisieprogramme maak, maar as ons eerlik met onsself moet wees, dan sou ek sê jy moet kreatief wees. Jy moet kan visualiseer. As jy vir iemand sê, ek wil die storie doen, dan moet jy sê maar oké, hoe gaan ek dit vertel in prentjies? En ek dink dit is waar die meeste probleme met televisieprogramme in die algemeen, veral nuus, is dat mense kan nie regtig visualiseer nie. Die kompetisie het ook ten doel om aan deelnemers die belangrikheid van televisiejoernalistiek te belig en om hande te vat tussen die praktyk en die akademie. Daarom kry die wenners ook geleentheid om dit eerstehands te ervaar met 'n internskap by Pieter Cilliers Produksies as een van die pryse. Kommunikasiestudente by Potchefstroomse Universiteit kan tydens die 4de jaar van hul B-kommunikasiestudiesgraad spesialiseer in televisiejoernalistiek. Die kursus is sterk beroepsgerig en praktiese opleiding in alle aspekte van televisieproduksie vorm 'n belangrike deel van die opleiding. Opleiding by die skool vind plaas op van die nuutste digitale kameras en redigeringsstelsels. So word verseker dat studente in pas bly met die praktyk. In al die ander kursusse is hulle baie op die teorie aangelê en die mense gaan uit en hulle weet nie daarna wat om te doen nie, maar met hierdie goeders kry ons regtig praktiese ondervinding. Studente vervaardig weekliks 'n joernaalprogram getiteld Sê Dit wat op kampus uitgesaai word. Die klas word in groepe verdeel en elke groep werk as 'n span saam aan 'n program. En so kry spanlede 'n kans om elke aspek van die produksieproses te ervaar, van regie en kamerawerk tot aanbieding. Dit is die einde van hierdie week se joernaalprogram en almal sien uit na volgende week. Geniet jou Coke en pie en stamp jou voete vir die volgende keer. Oké, die ding, jy lyk nog steeds soos 'n opgestopte lyk. So ontspan 'n bietjie meer en praat meer met die kamera. Ons is realisties oor werksgeleenthede by SABC, M-Net en die plekke, maar ons konsentreer daarop om vaardighede aan te leer sodat die ou sy eie ding kan gaan doen en daai voorbeelde raak al hoe meer. So dit is hoekom ons wil hê dat hulle grondige kennis moet hê van kamerawerk, van draaiboek skryf en veral van redigering. In die kompetisie word daar gefokus op die Potchefstroomse Universiteit, RAU en Technikon Pretoria, omdat die inrigtings wel televisiejoernalistiek by hulle kursusse insluit. Maar studente van ander universiteite en technikons is net so welkom om deel te neem. Ek dink televisiejoernalistiek bied vir 'n mens 'n baie wye veld as jy nou in die beroepswêreld uitgaan. Ek meen as jy kyk na realiteitstelevisie en die nuwe programme wat hulle deesdae maak, ek dink jou opsies is baie beter as wat jy net in een rigting ingaan soos gewone joernalistiek. Daar word van deelnemers verwag om 'n 5 tot 6 minute profiel in Afrikaans te regisseer oor 'n persoon wat 'n verskil maak of 'n inspirerende verhaal het om te vertel. Die deelnemers moet egter self verantwoordelik wees vir die regie- en vervaardigingsproses en daar moet verkieslik van die tersiêre inrigting se eie fasiliteite gebruik gemaak word. Wat is die vereistes van 'n goeie televisiejoernalistiek student? Ek sou sê die eerste ding wat 'n goeie televisiestudent maak is Hy of sy moet goed kan skryf. Die tweede ding is hulle moet rekenaarvaardig wees, want die hele televisiestelsel is vandag als digitaal. En wat die kompetisie aanbetref, is hierdie groep pikke reeds goed op dreef met hulle beplanning. Ons sien die kompetisie as 'n baie groot geleentheid vir ons 15 wat die kursus doen. Ek persoonlik hou van kreatiwiteit. Enigiets nuuts is vir my beter. Ons gaan almal deel wees van die hele ding. Ons almal het ons insette oor die idee wat ons wil doen en ons sien uit na die kompetisie wat vir ons wag. Onthou, die sluitingsdatum is Maandag 30 September en die wenner sal Woensdag 9 Oktober op Kwela bekend gemaak word. Die beste insetsel sal dan ook in Oktober en November uitgesaai word. Vir meer inligting oor die kompetisie, skakel kantoorure 011 789 6780 of besoek gerus Pieter Cilliers Produksies se webruimte by www.pcp.co.za.